Maar Joe Kitchen via Skype op die groot ontbijt vanochtend. Good morning, Joe. Hallo. Hallo, gaan het, Koos? Gaat het goed, Aan? How are you? I is fine. I is stressed, but fine. Very lonesome. Hoor, Koos, is great om... ik wil mense een beetje verwarrend om jou Joe Kitchen te noem. Maar dit is een aanleiding voor ons kom bij jou boek Sushi with Hitler. Maar voor ons praat oor die boek, kom ons vind net uit. Ek weet, jy het ook een hond wat eensam so voor die hek staan en wonder wanneer gaan ons ooit kan uitgaan. My hondjie het al ou Stoffel vra nie eers mee in die oggend nie. Hy is so opgespring het jou wakker maak vir sy stapie en dis half 'n hartseer ding om te sien dat hy nie eers meer vra nie. Hy bly nou op sy bekkie lê. Hy weet dat gebeur nie meer nie. So binne 3 weke aangeleer 6 weke. Nee, ek moet vir my hond so baie balle gooi en die grasperk is net so klein, jy weet. Dis net dan myne wil nie eens balle jaag nie. So Koos, hoe koop jy met die lockdown? Wat hoe hou jy bly jy kreatief ek sukkel of hoe hanteer jy dit so ver? Ek het deur fases gegaan. Die eerste paar dae was vir my verskriklik. Ek was baie beangs en dit was dieselfde tyd toe ons tot rommelstatus afgegooi is en ek was vreeslik bang. Ek het gaan brode koop en het gevries. Ek was bang vir allergie en ek was bang die rand val tot hierdie bodem soos in Zimbabwe en toe gaan ek deur 'n stadium wat ek stil raak. En toe gaan ek kom ek in 'n plek waar ek sonder dat ek probeer het het amper iets soos 'n kreatiewe ontploffing. Ek het begin goeie skryf en liedjies sing en maar dis gemengde gevoelens. Jy is nog steeds beangs. Ek is vreeslik bekommerd oor die winter wat voorlê en ja, die virus het nog nie op groot skaal versprei in township areas en so nie. Ek weet nie wat voorlê nie. Ons moet maar baie moed hou. Dit gaan nie lekker wees nie. Dit gaan moeilik wees. Dis ten minste kan jy jouself troos. Ek dink baie mense het gedink ons gaan lekker kreatief wees, maar sukkel. Maar ook in 'n moeilike posisie dat hy ou nie eers skielik geeks het nie. Jy kan ten minste net skryf daarom nog, hier's 'n nuwe boek uit, ons gaan nou daaroor praat, maar ekonomiese groot skok vir 'n ou. Jy weet wat, ek dink niemand van ons het gedink dit gaan gebeur nie. Nee. Jy sien, ek is baie bevoorreg. Ek is nog van die mense wat 'n klein persentasie mense wat 'n vrieskas het en sulke goed. Maar ons voel dit aan lyf. Ek bedoel ek drink vanoggend tee want koffie is te duur. my wynvoorraad is uitgedun. Ek sal nou maar van nou af net kan wyn drink as ons braai. Ten minste kan ons nog braai. Ten minste kan ons nog braai. Dit is moeilike tye, maar dit kon erger gewees het. So ek wil terugvat na 'n boek. Jare terug het jy 'n boek geskryf en ja, dit is een van my gunsteling stories om te vertel. In die boek het jy 'n futuristiese boek geskryf hoe die mekaar die wêreld is en is chaos en jy het geskryf op die huisgenoot se voorblad is Yuri Els en Hestrie Kloete wat trou. En jare, seker 'n jaar daarna, toe mis jy, toe kom daar 'n huisgenoot uit en ek dink dit was 'n week uit. Jou boek was sê nou maar die Vrydagse datum en daai Dinsdag het die huisgenoot uitgekom met hulle op die voorblad wat jy as 'n fiktiewe ding geskryf het. En daai tyd het ek gesê, ek dink jy's so 'n bietjie van 'n profeet sonder dat jy weet. dit was fantasties, maar dis amazing. Ek is nie altyd reg nie, hoor. Ja, nie altyd reg nie. So, kom ons praat 'n bietjie oor hierdie boek. Ek het nou begin met hom. Ek moet hom 'n bietjie deur lees nog. Dis vir my heeltemal iets anders. Jy skryf hom onder die naam Joe Kitchen. Sy naam is Sushi with Hitler. Kom ons begin by Joe Kitchen. Jy weet, dis 'n ander merk, Engelse merk ook. Is dit die naam wat by jou opgekom het of het jy al Joe Kitchen gebruik? Dis 'n relatiewe nuwe ontdekking. Ek publiseer al jare lank online oor see science fiction stories en fantasy stories. Niemand weet daarvan in Suid-Afrika nie. Maar ek het 'n probleem opgetel dat hulle kan nie my naam spel nie. Hulle kan nie my naam, as ek 'n Skype interview doen, sê maar met BBC of iemand wat once in a while gebeur, hulle kan nie my naam uitspreek nie. En ek het gatvol geraak. Ek dacht, I'm not Koos Kombuis, you know. Ek saam met Jan Pietse van Naledi uitgewers, of het bietjie gebrainstorm. En toe doen ons 'n paar maande terug, of verlede jaar, 'n kinderboek onder Joe Kitchen, 'n Engelse kinderboek, wat is ook in Afrikaans beskikbaar, Hubert the Useless Unicorn, en dit het lekker afgegaan. Toe doen ons nou die Sushi with Hitler ding, en dit werk so ver nogal lekker, die mense like it. En nou, die concept, jy noem dit 'n burlesque fantasie, want van die begin af, jy word onmiddellik ingetrek in hierdie fiktiewe wereld, met hierdie planeet, en is hierdie twee Hitlers, maar jy sien hierdie prentjie en ek dink jy het een of ander voertuig beskryf, ek kan nie eens onthou nie, jy het 'n woord uitgedink. Jabberwocky. Dit was ongelooflik snaaks. Dit is so kreatief. Is dit
jy weet, om so 'n boek te skryf in jou kop, gaan jy na 'n sekere plek toe, wat soos hierdie, weet, jy droom het op, hierdie planete, en dan ook die bekende name wat jy gebruik, die Picasso en die Hitler, lig ons so 'n bietjie, die mense moet hom koop, so ek wil nie te veel weggee nie, maar hoe het jy op hierdie karakters in die idee gekom? Hierdie boek was nie vir my, een van my belangrike projekte nie, ek het as een sideline nou al een paar jaar nou en dan werk ek aan net vir die joke, en ek het gekyk hoeveel bekende celebrities is, vooral van die 20ste eeuw, ek in een story kan sit, en ook hoeveel aanhalings of literêre verwysings, of verwysings na die wêreld van rockmusiek, of pulp fiction, ek aan mekaar kan string, ek het selfs van Shakespeare daarin. Nou, dis bykie soos een blokkiesraaisel, jy lees die ding, en jy kom op een frase af, wat bekend klink, dan moet jy nou later dink, waar het ek dit al gehoor, dan kom het miskien uit The Merchant of Venice uit, of uit een liedjie van Tom Waits. So dis een bykie van een brain teaser. Ek het nie eintlik bedoel dat die story enige diepgang of diepe betekenis moet hê nie, en ek het vir Johan Coetzee hulle gesê, luister, hierdie boek is heeltemal irrelevant, dis net een joke. Maar nou die timing, die tydsberekening, hoe dit nou uitgekom het, is vir my een bykie, dit gee my een bykie kouwerlings, dit is amper soos die Yuri Els voorblad. Precies. Want ek bedoel, wanneer laas was die Olympiese Spele gecanceld, dit was in die tyd van Hitler. En hoe lang gaan ons nog kan sushi eet, dis die ding. Ja, mense begin een pauze, hulle mis het. Oor die toekomst. Zeker, op hierdie stand is hy net online beskikbaar, hy is nog nie, maar hy sal nou gedruk word. Hy is op Amazon, jylle moet hom net gaan, as jy Amazon klik en jy Google Joe Kitchen Sushi with Hitler, kry jy hom onmiddellik, en dit kost net een paar dollar. Nee, dit is nodig om hom te koop. Ek het nou al die film gekyk, Jojo Rabbit. Ach, dit is fantastisch, hoe fantastisch, en dit is, toe ek die titel sien, het ek jyself gevoel gekry van, want as jy denk aan Hitler, is dit so swaar. En jy dink dadelijk is gas, en jy dink ook dadelijk is dit super controversieel, maar jy kan eindelijk iets so moois maak met geskiedenis, en ek dink, voel jy dat jy ook gaan terugkijk en besef, ons is deel van geskiedenis, soos die groot griep of wereldoorlog, is dit een virusoorlog, ons kan nou met die sien nie, maar ons het nie gedink, ons gaan dier hierdie ding gaan in januari nie. Kijk, hierdie jaar 2020 gaan in die geskiedenis, as ons nog een geskiedenis het, afgaan as een waterskeiding, nie net vir Suid-Afrika nie, maar vir die hele planeet. Ek dink daar is drie moontlike scenario's vir die aarde. Nommer 1, ons kan allemaal wakker skrik en een nieuwe begin maak en oornag begin werk aan climate change en alles recht doen. Dit is baie moontlik dat kan gebeur. Nommer 2, alles verval in energie en die ekonomie stort in duier, is depressie, mense gaan dood. Die derde moontlikheid wat ek bang is om aan te dink is dat dit kan leid tot wereldsamensprekinge en uiteindelik die mag kan misbruik word en het kan leid tot een globale diktatorskap en dan het ons een erger Hitler as wat ons ooit van tevore gehad het. But let's not go there. Dit is nie te sê, dit gaan gebeur nie, dat is iets soos vrye wil, jy weet, ons is die mense, ons kan besluit. En dan net so vir jou, jy weet, die verskillende generaties met jou kinders, hoe hulle dit ervaar, is jy al groot verskil, denk jy, jy is baie meer rustig en, voet er iets af, filosofies, en hoe is jou reaksie met die familie? Ek raak so een bykie persoonlik, maar ek is baie nieuwsgierig wat daar in die kombuis huishouding aangaan. Dit gaan met ons beter as, geestelik gaan dit beter met ons as ooit, dat was, weet jy, ons het nog nie een fight gehad in hierdie hoeveel weke, dit is ongehoord. Ek en my dochter die beklei oor peanut butter wat iemand opgeëet het, dit is unbelievable. My seun is terug van universiteit, hy het nou weer begin online leer. My dochter doen cartwheels, by grasperk, speel met die hond, my vrou tel die kos uit die vrieskas en kyk hoeveel ons nog oor het. Nee, dit gaan oké, dit gaan baie goed. Onder die omstandighede, ek is baie blij, rechtig. Dit is baie erger gewees. En dan die laaste vraag, Koos, die eerste ding wat jy gaan doen, het sy dit uiteet is of net met die hond gaan stap, wat is die eerste ding wat jy gaan doen aan die ochend, as ons uiteindelik, ek weet nie waarom, maak ek so my oor toe, uiteindelik as hulle sê, dit is nou oor, of jy kan uitgaan en doen wat jy wil doen, wat is die eerste ding wat jy sal doen? Ek het een vermoede, ek gaan my maskerkie opsit en in een baie lang touw staan by die drankwinkel. Dit is net een hans.
Moenie my vra hoekom nie. Moenie, ek wil net vir jou sê, as jy na die tou staan kwes, so 13 ouens voor jou, nee, gaan jy my sien, want ek gaan mense braai op om vinniger voor te kom. Ek saam met jou na die tou. Moenie, dankie kwes, ek gaan mense motiveer. Joe Kitchen, okay, Sushi dankie. With Hitler, dankie vir jou tyd en groete daar by die huis. Tot ziens, bye, dankie hoor. Alright, bye.